Rooi spiritualiteit. Lukas 24 verse 45 tot 48 sê: Daarop het hy hulle verstand daarvoor geopen om die skrifte te verstaan en vir hulle gesê: So staan daar geskryf dat die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan, en dat in sy naam bekering tot die vergewing van sondes aan alle nasies verkondig moet word. Julle moet by Jerusalem begin en getuies van hierdie dinge wees. Ons bespreek Christian Swarts se drie kleure spiritualiteit. Rooi spiritualiteit is vir die meeste van ons bekend. Dit verwys na die protestantse benadering wat fokus op die woord, verkondiging van die evangelie en verlossing deur die kruis. Dink byvoorbeeld aan die gereformeerde, metodiste en baptiste kerke. Kenmerke van hierdie benadering is goeie skrifuitleg, verkondiging en toepassing van die woord, duidelike en sistematiese uiteensetting van die geloof en 'n sober geestelikheid met nugter en objektiewe gebede en gesange. Hierdie benadering se uitreik fokus op evangelisasie, wêreldsending en kerkplanting. Is jy 'n rooi Christen? Wil jy onder die woord sit, sistematiese lering ontvang en betekenisvolle woorde bid en sing? Is evangelisasie en sending vir jou belangrik? Jy mag maar, as jou hart aan God behoort en jou geloof nie net rasioneel of dogmaties is nie. Persoonlikhede en agtergrond verskil en elke kind van God dien die Here op 'n unieke manier. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil U en my geloof verstaan, sodat ek kan weet waarop ek vertrou. Ek wil die woord hoor, nie net opinies nie, en ek wil rustig bid en sing. Die verkondiging van die evangelie is vir my belangrik. Ek kan my in so 'n wêreld uitleef, Here, maar help my om ook dit wat waardevol is in ander benaderinge te ontdek. Amen. Die Here seën jou.